almal van julle van harte welkom. Kom ons beskou dit almal dat dit 'n voorreg is om te mag leef. Dit is 'n voorreg om mense te ken wat ons so lank tyd te kan ken. Dit is 'n wonderlike voorreg om 'n oupa en 'n ouma te hê. En die familie wat nou by 'n geleentheid soos hierdie van beide hierdie twee is die sterfdatums nie dieselfde nie. Van albei nou kom afskeid neem. Julle sal sien dat op die kus waarin Filbert lê, is 'n klein kussie met die asse van Henrietta wat in Oktober verlede jaar alreeds oorlede is. En daarom is dit dan eintlik vir my persoonlik ook 'n besondere oomblik dat ons nou op so 'n eervolle manier van beide van hulle afskeid neem. Kan ek vir julle vra, soos wat ons nou maar staan, ek sal dit korter hou. Kom ons vra die seën in die nabyheid van die Here. Onse God en Hemelse Vader, U wat die beskikker is, U wat die lewe gee, U wat dit in stand hou, U wat dit laat ontwikkel, U wat die lewe nie net gebruik vir die individu nie, maar die lewe gebruik om in te bou in ander mense se lewens. U wat in die lewe ook nog die verdere gawe gun van voortplanting en van nageslag. Ons buig voor U as ons koning. Maar ons wil U nou vra dat as ons in die woord van die Here lees en afskeid neem, ons baie meer sal sien en baie meer sal hoor as net om afskeid te neem van Filbert en van Henrietta. Verheerlik asseblief U naam, selfs by 'n traan oomblik. Ek bid dit nou in Jesus Christus, ons koning se naam. Amen. Vriende, ek het ook net een dingetjie uitgelaat, dit is nou so pas oor my aandag gebring, dat ons vandag net mooi 21 jaar gelede ook moes afskeid neem van William. Jy weet van William, so ons eer ook sy gedagtenis. Dit is vir ons besonders dat hy eintlik ook op 'n manier binne ons gedagtes hier is. Ek wil vir jou lees uit 'n psalm van Dawid. Maar voordat ek dit lees, wil ek net vir jou noem, Dawid is begenadig deur die Here, geseën met die vermoë om emosie te kan weerskryf. Hy was 'n digter, 'n kunstenaar. En hy was in staat daartoe om sy diepste pyn te beskryf. Hy was in staat daartoe om selfs met God in 'n strydgesprek te wees. Maar uiteindelik, wanneer hy klaar, kan 'n mens maar die term gebruik, klaar beklei het, dat hy dan vermurwe voor God. En dat hy eintlik besef dat dit is alles goed en alles reg. Dawid is die digter van twee psalms wat ons baie goed ken. Die een is Psalm 23 wat julle uit julle koppe uit behoort te ken. Maar die tweede een, en dit is waar ek nou wil stil staan. En voordat ek dit lees, wil ek net vir julle sê, die persoon wat hier skryf, en dit is Dawid. Dit is iemand wat beskik oor wat ek graag sou noem vergenoegsaamheid. Hy is tevrede omdat die lewe, maar veral die lewe wat God hom gee, dat dit vir hom goed was. Kom ek lees dit saam. Hy begin egter waar jy die indruk kry, maar hierdie man is in benoudheid. Neem my in beskerming, o God, en ek soek skuiling by U. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U, daar's niks goeds nie behalwe by U. En dan gaan hy bietjie voort, hy sê, Here, U is my lewe. Hoor net hoe erken hy dit. U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang het, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Nou is die reaksie van 'n gelowige, jy's op hierdie belydenis, dat hy sê, nou wil ek leef. En hy sê, ek sal die Here loof met my hele lewe. Want hy het my tot die regte insig gebring. En selfs in die nag bly ek bewus van dit wat hy my leer.
Ek het die Here altyd by my. En omdat hy by my is, sal ek nie struikel. Daarom is ek bly, sê Dawid. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek veilig. Want u gee my nie oor aan die dood nie. U laat u troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Ek het nou nie vanmiddag die tyd om nou 'n lang preek hieroor te maak nie. Ek wil net vir jou waarsku as jy nou as jy weer hierdie Psalm gaan lees, dan mag jy die vraag vra, maar hoe op aarde werk dit dan nou? Want hier is ons dan nou by 'n graf en hier gaan ons dan nou twee liggame, die een liggaam en die ander ene die asse, gaan ons nou in 'n graf sit. En hierso sê Dawid, maar u laat u troue dienskneg nie in 'n graf kom nie. Miskien net dit. Hierso is beeldspraak. Wanneer Dawid hierso praat van 'n graf, of hy praat van struikel en ook daarso waar hy in vers 7 praat van hy gaan die Here loof wat hom tot die insig gebring het, selfs in die nag bly ek bewus van dit wat hy my leer. Daardie nag is geassosieer met graf. Dis geassosieer met moeilike tye. Miskien tye soos wat ek en jy nou belewe. 'N Grendeltyd, 'n onsekere tyd, ons weet nie wat môre oormôre gebeur nie. Nag, graf. Maar wat kom sê Dawid? Hy kom sê nee, ek is God se kind en daarom weet ek aan wie ek glo, in wie ek glo en van wie ek die lewe ontvang en verlang. En daarom sy reaksie, ek sal hom loof. Ek sal u naam groot maak. Ek sal oral waar ek kom, sal ek getuig. Want voel veilig. Nou, ek wil nie vanmiddag preek vir hierdie twee persone vir wie ons bere nie. Ek wil vir jou 'n boodskap bring. Ek wil vir jou uitdaag dat al is jou lewe somtyds nag, al is daar baie meer vrae as antwoorde. Dat jy dit gaan waag om soos Dawid dit hier sou waag te sê, ek loof die Here. Ek is bly en ek juig. Die wêreldse mens kan dalk vir jou as Christen sê, man, jy's daarom laf, jy's naïef. As die wêreld so stikkend is, waarom lag julle dan nog? En dit is ook reg, daar's oor genoeg rede om eerder te huil. Maar dis waar die verskil is. Dat God se kinders oor 'n perspektief beskik, 'n uitsig, 'n sekerheid. Ek wil afsluit. Miskien is daar van julle wat die ou 1933 Bybelvertaling onthou. Want hierso staan die woorde geskrywe in u meetsnoere het vir my op 'n welgevallige plek geval. Baie swaar woorde vir ons om dit vandag te verstaan. En nou die vertaling gegaan en hierso staan: Here, u is my lewe. Wat ek ontvang om alles van u af. 'N Pragtige deel is vir my afgeneem. Wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek weet dat beide Henrietta en Filbert dat hulle hierdie waarheid binne in hulle lewens gekoester het. En dat hulle 'n lewe van dankbaarheid geleef het. En dit het hulle, so glo ek ook aan julle as plaaswerkers en julle as familie oorgedra. Nou is dit ons beurt om juist hierdie waarheid nou verder te vat en dit te gaan gee vir 'n wêreld wat daarna smag. 'N Wêreld wat na hoop smag. En weet julle wat is die inhoud van hoop? Dit is dat ons in Christus Jesus kan bly wees en tevrede is. Dit wat hy vir ons gee. Selfs soos wat hy in Psalm 23 sê, selfs dan gaan ek deur 'n dal van doodskade heen. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons aanbid u, ons lê ons lewens voor u, ons troos kom van u af en ons ontvang dit nou. En daarom wil ons nou maar net weer onsself vir u kom gee.
sal u daardie hartseer, daardie gevoel van verlies wanneer ons nou afskeid neem van Filbert en van Henrietta, van ma en pa en van oupa en ouma en van 'n goeie vriend. Sal jy asseblief dat ons hier vandaan af weggaan met hoop, met vergenoeglikheid, met lof, met dankbaarheid en moet die uitsien daarna dat al gebeur dit ook eendag dat ek moet gaan, dat u my kom haal, ek nie dit hoef te vrees nie, want ek gaan by u wees, soos wat hierdie twee mense alreeds by u is. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. By oomblikke soos hierdie is ons terdee bewus daarvan hoe nietig die mens eintlik maar is. In die eerste boek in die Bybel in Genesis lees ons dat uit stof die Here 'n mens gemaak het. Maar dan weet ons ook dat eendag, en dit is nie net hierdie twee mense se lot nie, is almal van ons se lot. Eendag dan keer ons terug na stof. En daarom as my simbool plaas ek dan 'n klein bietjie saintjies net om te erken hiermee dat Filbert en Henrietta is gemaak uit die stof van hierdie aarde. Maar God het hulle nie net dit gelos nie, hulle keer terug, ja, hulle liggame. Maar ons siele en hulle siele styg op na die heerlikheid. Ek wil nou vir jou vra, kom ons kyk vir 'n oomblik na dit wat hier voor ons gebeur. En terwyl die kus stadig na benede gaan, gaan ek vir ons die geloofsbelydenis doen. En daarna gaan vir Greta vra, sy het vir my net gesê, sy wil so woord of twee teen die einde hê. Maar dan is almal van julle welkom om net hier so te kom. Kom ons probeer net weer eens die afstande tussen mense handhaaf en met 'n laaste eerbetoon. Kom ons raak rustig en ons bely ons geloof. As jy dit ken, is jy welkom om dit saam te sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maag Maria, gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, op die derde dag weer opgestaan is uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, ek glo in die vergewing van sondes, ek glo in die opstanding van die vlees en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Net voor ek voor Greta na vorentoe laat, wil ek nou vir jou vra, soos wat jy staan, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met elkeen van julle wees, van nou af, totdat hy ons ook kom haal, maar verder is dit, tot in ewigheid. Amen. Amen. Ek gaan net 'n bietjie aas miskien, net op lippe en tande. Ek was sommer net namens Eleanor, en Gideon en myself met die heerings van die plaas praat. Julle het baie groot rol in oupa en in ouma se lewe gespeel. Okay, as die trane nou verby is, is nou klaar nie. Kan jy almal nou hoor? Julle het baie groot rol gespeel in oupa en in ouma se lewe op die plaas. Oupa was altyd so trots op sy werksmaak. Het sy vrou, kind, huislike sterk man,
julle het daar gekom van julle as jong manne en as skoolkinders en vinnig het julle so 'n klomp eienskappe ons vir hom geopenbaar en nou vir Gideon ook. En die eienskappe wat ek wil uitlig is verantwoordelikheid, hardwerkend, loyaal, respek vir julle vrouens, vir julle gesinne, vir julle medemense, dit is lief vir die natuur, lief vir die boerdery. Ja, en julle was loyaal aan Waterkooskraal al die jare en is glo daar gaan nog baie jare wees wat kom. Ja, ek herhaal nou weer die woord trots, maar oupa was regtig trots op sy Waterkooskraal manne en vroue. Hy het sommer baie keer gesê, dit was soms so lekker om nou nadat hy weggegaan het in die plaas te gaan aftreed. Hy en ouma sê daar kom, almal is vriendelik, almal is altyd bly om te sien. Ja, ja, oupa, eers was dit baas en toe is dit meneer en toe raak het lekker oupa en ouma. En toe is dit sommer lekker en ons allemaal was lief vir mekaar en ja, julle is 'n ongelooflike werkspan en baie dankie vir al die verskeie fasette wat julle van oupa en ouma ervaar het, vir ons as klein kindertjies groot geword het. En het, ek dink jy en Anna het hom seker 'n bietjie van ons gesien, hè? Ja. Een bietjie van ons kleintyd gesien. En toe raak ons verlief van ons trou en toe kom haar kleinkinders. Toe moet Lutie kort van lammers met die kinders op haar pad uitstap met die pram. En Anna moet weer pampoenkoekies bak vir die kinders met blomsuiker op. Ja, so dit is seker memories en later het die ander kinders se kinders ook bygekom en julle was altyd net so bly om ons te sien en vir ons altyd so dat welkom voel. Dankie vir die manne wat vir oupa geduldig gehelp het met sy Kukumakranka projek en sy Rooilelie projek. Ja, dankie vir die skilpaaie ook wat julle daar na by die pole gekry het. Dan moes julle dit ver by die ander bosse toe bring. Ek hoop dat hulle nooit weer terugkom, maar dit het ook baie ontstel. As die skilpaaie aan mokkel maak het. Maar saam met julle gehelp dat oupa se nalatenskap vir ons almal, vir al die natuurliefhebbers, die nalatenskap wat hy tot stand gebring het, sal ons nou altyd eer en koester. Ja, en die Kukumakranka plant het ons as kind het ons ook vanselfsprekend aanvaar en gedink het is mis altyd daar toe het ons jare later wat oupa vir ons sê, maar dit raak al hoe minder. So alle eer aan hom en aan julle span ook. En die vrouens, dank dat julle so lief was vir ouma, dank dat julle so opreg was met ouma en dankie dat julle vir ons sekere lekker kos gemaak het. En oupa sit tee op die skimmer kombuis in die kantoorloop sit en al het hy dit kom drink, die môre doen julle weer eens al en hy is so bly daaroor. Dankie dat julle sulke goeie ma's en sulke goeie vrouens vir die mans is en ek glo die Here op pas vir die skuif vir die padvoering toe. Ok, dan die manne wat gedra het vanmiddag. Jessie, ek is dan bly jy het ontbyt gehad vanmôre. Baie dankie vir julle en dan natuurlik die hoofgatgrawer van Waterkooskraal is Elliot. Elliot kan nie met jou hoeveel gehad en nie, maar Elliot weet van dankie vir jou en jou manne en Skalk, jy wat die manne aangery het en water oor nacht laat staan en dat hierdie kleibanke kan kom. Baie dankie daarvoor en dankie dat ek en Eleanor en ons kinders ook so altyd op die plaas kan thuis wees as julle in die rond is en ek glo julle en Gideon hulle gaan nog 'n lang pad saamstap en die wewe vir julle almal gaan styf op vas. Dankie vir die liefde hoor en dankie, ek is klaar. Maar ek het ons vir almal 'n geleentheid gee vir 'n laaste eer betoon. As dit reg is, gaan ek die kant stel, al kan jy dit so gebou kom met. En dankie. I'm going to leave it for you here. Just helping me. It's more than one.
Daar nog iemand wat 'n geleentheid wil gehad het? Is genoeg blomme vir almal hoor en sê daar is nog koringare wat weer nog gesnyd moet sê van Ferrie. Alles daar moet alles daar eers moet maar kraak af plan daai. Ja, ons het bos enige tyd. Die twee kiepen gewoon. Ja, je kan niet. Ik kan het niet aan het kiepen. Ik kan het Oké, reg, dankie julle van ons kant af is die verrigtinge ook nou amptelik afgehandel.